As die Gautengse onderwysdepartement sy sin kry, sal skole soos die Afrikaanse hoër meisieskool Pretoria se naam dalk moet verander, aangesien hulle ook in Engels sal moet klas gee. Die omstrede lys bevat die naam van bykans elke groot en suksesvolle Afrikaanse skool in die provinsie, ook die wat akademies op nasionale vlak presteer. Buiten talle laerskole sluit dit in die hoërskool Kempton Park, Transvaalia, Florida, Linden, Randburg en ook die hoërskool Menlo Park in Pretoria hier agter my. In kort, dit is nie eintlik 'n verrassende stap nie en dis iets wat 'n mens verwag van die huidige LER vir onderwys. Hy dryf 'n baie sterk politieke ideologiese agenda en dit val binne sy kader. Klopper sê die meeste van die skole op die lys is reeds propvol, maar as daar wel plek is, is hulle nie gekant teen die departement se voorstelle nie. Dit moet egter volgens wet gedoen word deur konsultasie met individuele beheerliggame. En ek dink dat in die proses verstaan die LER een ding nie. Openbare skool is 'n verlengstuk van die bepaalde gemeenskap waarin daai skool geleë is. Daar neem die ouers, soos verteenwoordig deur die beheerliggaam, bepaalde besluite met betrekking tot taal, godsdiens en toelating. Afriforum sê die departement moet meer skole bou en dat die regering se motivering dat Afrikaanse skole se taalbeleid aanpassing ruimte vir meer leerlinge gaan skep, ongeldig is. As hulle enige regshulp nodig het, is ons daar om hulle te help en die departement teen te staan in hierdie proses. Vir ons is dit baie belangrik dat kwaliteit onderrig aan die einde van die dag 7:00 saam met moedertaalonderrig. Die onderwysdepartement het teen laatmiddag nie gereageer op Eniese versoeke om kommentaar nie. Daniela van Heerden, Enies, Pretoria.